Goeienaand, baie welkom by vanaand se Boekevat. Sjoe, wat 'n ongelooflike tyd van die kerkjaar is ons nie. Ons is nou hierdie naweek wat verby is, het ons die Paasnaweek gevier en wat 'n voorreg is dit nie om te kan bely dat Jesus het werklik opgestaan nie. Ek wil vanaand saam met ons lees uit Lukas 24 daarby vers 5 en vers 6. Waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie, hy is uit die dood opgewek. Die wonder van die opstanding van Christus uit die dood kan ons nie verklaar nie, skryf Johannes Leeu in een van sy boeke. Niemand wat al werklik dood was, het al ooit opgestaan en daarna vir ewig geleef nie. Selfs Lazarus wat deur Jesus self opgewek is, sou later weer sterwe. Die wonder dat iemand uit die dood opgestaan het, en ewig lewe het tog net een keer gebeur. Die engele het vir die vroue by die graf die volgende vraag gevra: waarom soek julle die lewende by die dooies? Die engele klink amper verbaas nee, dat die vroue vir Jesus nog in die graf soek. Asof hulle eintlik vir die vrouens laat verstaan dat hy mos nie meer in die graf kan wees nie. Daarna onthou hulle die woorde van Jesus, dat op die derde dag uit die dood sou opstaan en laas hulle om die disippels te gaan vertel van dit wat hulle nou beleef het. Om te glo dat Jesus uit die dood opgestaan het en daarvan te getuig is nogal 'n groot uitdaging. Nou treffende illustrasie vir my hiervan vind ons in 'n verhaal wat in 'n Russiese dorp afgespeel het. Na die revolusie van 1917 is die plaaslike leier van die kommunistiese party toe nou gestuur om die inwoners van 'n dorpie te gaan oortuig van die wonderlike gedagte van kommunisme. En hy moes die moeite doen om die inwoners daarop te wys dat die Christelike geloof 'n soort dwelm was waarvan hulle genees moes word. Hulle moes ontdek dat die kommunisme bevryding en voorspoed vir hulle beteken. En na hy nou vir 2 ure gepraat het, sê ewe minagtend vir die pastoor van die plaaslike kerk, dat hy 5 minute het om op sy toespraak van 2 ure te antwoord. En hier is interessante. Die pastoor antwoord dat hy nie 5 minute nodig het om te reageer nie, maar net 5 sekondes. En daarna gaan die pastoor toe na die verhoog toe en hy gee die opstandingsgroet. Die Here het opgestaan. En soos uit een mond antwoord al die dorpenaars gelyktydig, hy het waarlik opgestaan. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die voorreg het om weer vanaand vir 'n oomblik te kan stil word. Maar Here, vanaand sit ons hier en ons bely met ons mond en openlik ook met ons lewe, U het waarlik opgestaan. Dankie dat ons dit gister of eergister in die kerk kon vier en dat ons saam met die hele wêreld kon sê, elke gelowige reg oor die wêreld kon sê, U het waarlik opgestaan. En dankie, Here, dat U die dood oorwin het. Dis die kosbaarste geskenk wat ons ooit as gelowiges kon kry. Here, wil U ook gee dat ons vanuit hierdie opstanding ook sal gaan lewe. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Daar gaan nou paar gebedsversoeke ook op die skerm verskyn as ons klaar is en ek nooi jou uit om daarby is ook saam met ons te bid. Ek het die volgende vraag wat ek graag vir jou wil vra ook vanaand. Deel sommer daar in die comments gedeelte met ons, wat beteken Jesus se opstanding vir jou? Wat beteken Jesus se opstanding vir jou? Mag jy 'n mooi en 'n geseënde aand hê.